Jy weet ek het al 50 kg verloor en jy weet jy wil my regeim, hè. Ek gaan vir jou een van hulle gee. Nocha se spices, die bevolk reeks is amazing. Dis suikervry, glutenvry en fillervry en dit is regtig lekker. Wees net 'n bietjie versigtig met die laksman, hè. As jy hou van rustig sê gaan jou gat skop. Anyways, as jy nou vandag gaan of en jy gaan op hierdie webblad van hulle. Dan al wat jy doen is jy tik in my kode vetnooi5 en dan kry jy 5% afslag op jou aankope. En dis dit. Gaan soek 'n bietjie rond, gaan kyk bietjie op Nocha se webblad rond. Daar's hoedjies en goedertjies, is baie ouliks, baie Afrikaans. Ek love it. Dis regtig baie cool. Gaan kry vir die spices, is baie lekker. Ek het vir jou gesê, nê. Moenie sê ek het jou nie gesê van die laksman nie. Moenie sê ek het jou nie gewaarsku nie, want ek waarsku vir jou nou. Hy's baie lekker. My gees is baie warm. Maar as jy die guts het om hom te probeer, nê, dan stuur jy 'n tagjie my in 'n video. Ek sal graag wil sien hoe jy die laksman geniet.